Louise Mouton van Suid-Kaap Forum Koerant. Ons is vanaand op Melkertfontein waar 'n vredestafel gedek is vir 1200 mense. Dit is ten bate van die 16 dae van aktivisme teen geweld teen vroue en kinders wat vandag afskop. Dis 'n groot projek vir Stilbaai Polisie, Badisa, Ouma Lena se huis. Ons gesels met Elise Claassens van Stilbaai Polisie. Elise, vertel ons bietjie meer wat gebeur hier op die oomblik. Dit is vandag die opening van 16 dae van geen geweld teen vroue en kinders. Dit begin vandag tot 10 Desember en dit is al 3 jaar 'n droom van Stilbaai Polisie, Badisa en Ouma Lena se huis om 'n vredestafel te doen. En ons het besluit dis 'n ideale geleentheid. Ons het so 1000, tussen 1000 en 1050 mense wat vanaand hier is en dit is regtig 'n gemeenskapsprojek van Stilbaai en Melkertfontein. Kerke is betrokke. Elke vriend, vriendin is betrokke en ons wil net vir almal sê baie dankie wat betrokke is en ons gehelp het om van vanaand 'n baie groot sukses te maak. Gesels met Jenny Olivier van Ouma Lena se huis. Jenny, vertel vir my waar die idee ontstaan vir 'n vredestafel. Ek het gesien dat daar 'n ete gehou word op Tafelberg vir 'n vredestafel en die mense het dit gedoen om fondse te in vir liefdadigheid. En ek het net gevoel ons gemeenskap het glad nie 'n idee om of het nie altyd die geleentheid om sosiaal te verkeer nie en ek het net gevoel in stede dat ons fondse insamel is dit baie lekkerder om net saam te kuier, die idee van vreedsaamheid onder mekaar aan te moedig en terselfdertyd om te weet ons kan dan vir 365 dae 'n jaar geen geweld teen vroue en kinders hê nie, want dan het ons die regte ingesteldheid. En dan in julle harte sê ons af vir Jesus, Here kom vul ons met u 3. Daar gaan die man.